ek gaan nou bykom, of deurkom, ek seker. En daar sê, daar is ek nou, baie, baie dankie. Goeiemorgen vrienden, elke van julle, baie, baie welkom vanoggend. Dit is lekker om hier te wees, en ek weet, hier is sommer 'n klomp besoekers ook vandag, hier saam met ons, want ons het vandag ook die voorreg om vir klein Dian te doop, en Jandre, jy en jou familie, baie, baie welkom vandag. Nou ja, vrienden, as jy dalk vandag een nieuwe intrekker hier by ons is, kom maak asseblief hier na die tyd sommer 'n draai, ek wil jou baie graag, wil ek jou ontmoet. Dan ook vir almal wat op by die huis daar, waar ons dit lewendig uitsaai, wat vanoggend hier is, saam met ons hier is, julle is ook baie welkom saam met ons in hierdie geloofsgemeenskap van die Here. Nou ja, er is nog lekker vakantie, so ons het ons kinderkerk en al daardie dinge skop natuurlik nou weer volgende week af. En ek weet nie of het goeie of slegte nuus is nie, maar ek kom nou die dag achter dat april maand is maar 'n interessante maand. Laat ons het elke week, wil ek nou sê, is eintlik net 4 dae. So miskien is het goeie nuus, nee, dat ons elke week so 'n klein bietjie asem teugie gaan kry omtrent. Vriende, en dan, ja, natuurlijk begin die skole dan dinsdag, so volgende sondag is ons weer terug op ons 2 eredienste, 8:00 en 10:00, en dan is ons sondagskool begin weer, en ons kinderkerk begin ook weer, sê dalk nie, is by ons die kinderkerk tussen die, saam met ons eredienste, en die saal is dan ons kleinkies tot die by graad 3, en ons kinders tot by graad 6, is onder die verhoog daar die selle tyd, ons kategese vir ons laarskoolkinders, en daar so 1 klas vir die hoërskoolkinders, ook dan tussen die dienste om 9:00 en dan kom ons tieners, kom 5:00 die aand by mekaar. So dit dan weer van volgende week af, spring ons weer weg en dan terselfde tyd drink ons natuurlik tee en koffie en is 'n verskriklike belangrike gedeelte van ons sondag saamwees. So julle moet kom koffie en tee drink volgende week, tussen die 2 dienste, dis met ander woorde so by 9:00 se koers. Dan dinsdag is ons flinke vroue kom so bietjie by mekaar. Ek het verneem, hulle gaan iets baie lekkers doen. So as jy dalk nog daarby wil inskakel of en nou nie weet nie, kontak asseblief vir Lynn of kontak die kerkkantoor, sy sal vir julle dan die nommer kan, vir haar nommer kan gee. 9:00 woensdagoggend is ons vrye Bybelstudie en dan woensdag aand om 6:00 kom ons tieners by mekaar. So as jy 'n tiener in jou huis of naby jou huis het, wat jy ken, inspireer hulle bietjie om saam met ons te kom kuier op woensdag aand dan 6:00. En dan vrydagoggend 10:00 is ons bejaardes, hulle kuier vrydagoggend. En nou ja, so is dit 'n heerlike tyd wat vir ons voorlê, want dit is ook die tyd van waarin ons natuurlik Paasfees vier en so binne 2 weke se tyd. Donderdag aand het ons nagmaal. En dan gaan ons saam aansit by die tafel van die Here. So, ons glo dat ook vandag ons ook voorberei op 'n manier in hierdie lydenstyd om ook die Here te kan eer en te kan dink aan die verlossing wat hy gebring het. Vandag dan ook Karina, baie dank Karina Lou het vir ons so mooi hiervoor gemaak het en is vandag die 5de Sondag in lydenstyd. En die kleer is purper of donker pers dan, en dit vertel van rou en pyn en smart. En dan natuurlik, hoe kan het anders, as die sentrum daarvan is natuurlik die kruis, waarna ons dan nou ook in hierdie tyd gaan kyk, en julle weet wat so mooi is, en ek wil sê, binne die evangeliese en die gereformeerde traditie, kom ek noem het nou maar so van kerk wees, is dat julle nooit sal sien eintlik dat daar 'n figuur aan die kruis is nie, omdat ons die leë kruis herdenk. En daarom as jy hier na die kruis kyk, en kyk na ons kruise daar teen die muur, as jy sien is 'n leë kruis, want die Here Jesus het opgestaan. Kom ons sê vir hom dankie dat hierdie opgestaane en lewende Here volgend ook saam met ons hier is. Here, U is die Heilige. U is die Skepper. U is die Verlosser. En U is die lewende God wat in en deur ons werk. En daarvoor, Here, eer ons U. Amen.
Lieve broers en zusters in die Heere, genade en vrede vir julle van God ons Vader, van die Heere Jesus Christus, Heere, en, van die Heere Jesus Christus en van sy Heilige Gees, wat vanoggend hier by ons teenwoordig is. Ons gaan, ons kan sommer opstaan nou, en dan gaan ons ook hier die levende Heere eer met ons sang en met ons aanbidding vanoggend saam met ons orkes. Kom ons staan op, vriende, en dan gaan ons die Heere eer ook met hierdie liedere wat ons sing. Kom loof die Heer, alle knegte van die Heer, wat s'nachts in die huis van die Heere staan, heef op julle hande na die heiligdom. Kom loof die Heer, alle knegte van die Heer, wat s'nachts in die huis van die Heere staan, heef op julle hande na sy heiligdom. En loof die Heer, en loof die Heer. Oh.
gebroken, U die genezer, Jesus verlosser, redder en vriend. Ons vraag die vraag, U is die antwoord, ons die verdwaald is, U is die waar. Heilig, heilig, hier God almachtig, waardig is die Lam wat regeer. Al die lof aan bidden en ere, kom die sit vir 'n oomblik. Liewe Here, Heilige God, Here, wanneer ons stil word voor U, dan wil ons net by U wees. Here, want U laat nie net ons vrees bedaar nie, maar U breek ook U woord vir ons oop. En dit is ons gebed vir oggend, dat ons iets van U heiligheid vandag gaan kan beleef en ervaar. Here, maar dat ons ook kan leer om heilig te wees. Here, so in hierdie tyd, in hierdie lydenstyd wat ons daaroor dink, aan die pyn en die lyding wat U beleef het, is daar ook in ons lewens hierdie vreugde, omdat ons weet dat ons verlos is, omdat U dit vir ons kom doen het, en daarvoor, Here, kom eer ons U. En Here, gee dat hierdie erediens vanoggend ook tot die eer sal wees. Wanneer ons net nou, Here, die voorreg het om in U naam hierdie klein babietjie vir Dian te kan doop, dan sê ons dankie dat U uit U genade uit, reeds ook vir hom kom roep. En Here, mag U net verheerlik word in hierdie erediens. Amen. Don't
is vrede vroos, die is wonderbare raadsman, is machtige God, die is eeuwige Vader, die is vrede vroos. As ek stil hoop, om my te wees, gedaan, my hart se donker vrees, as ek die hart loop, die my van kan voel, verstaan ek wat die woord bedoel. Die is wonderbare raadsman, die is machtige God, die is eeuwige Vader, die is vrede God, die is wonderbare raadsman, die is machtige God, die is eeuwige Vader, die is vrede voor. Amen. Ek het so rukkie terug, een paar weke terug het ons bietjie gesels oor wat was Godse plan eindelijk van die begin af. En julle sal onthou, het ons toe gepraat oor dat hy vir ons geskep het na sy beeld. En toe het ons so bietjie later, het ons ook een bietjie gesels eendag oor om lief te hê. En toe het ons ook gepraat oor dat Jesus kom sê het, julle moet lief hê, want ek het eerste lief gehad. In hierdie tyd wat nou kom, in paastyd, beleef ons dat hy sê, julle is verlos, want ek het verlos. Sien julle die hart van God? Hy kom en hy sê nie net, okay, julle moet kom leef nie. Julle moet maar sê as julle om, vriende, ons het kragstiewing gehad, so ons het op een van ons fases so baie meer gehad as wat die staatsraad normaal weggee, en sedert dan het ons een probleem met een van hierdie dinge, dat hy, van hierdie skakelaars, dat hy so skielik trip, so as hy so aan en af gaan, dan weet julle, ons sit het maar net aan, vooral te wille van die lewendige uitsending, se belichting, maar so, dit is nou die daardie gedeelte van die probleem. Om terug te kom na wat ek was, die Here kom nie net en hy kom sê, ok, jylle moet gaan leef, en jylle moet gaan heers nie, en jylle moet gaan, hy sê, nee, hoekom kan jylle doen? Ek het jou na my beeld gemaak. Hy kom en hy sê, jylle moet gaan lief hê. Hoekom kan jy? Want ek het eerste lief gehad. So, jylle is verlos. Hoekom? Want hy het die verlosing gebring. Sê jylle, hoe bring hy elke slag dit? En vandag, ons thema vir vandag sê, wees heilig, want ek is heilig. En dit staan in 1 Petrus 1, op vers 16, ek gaan het nou vir ons daai gedeelte, ek gaan het vir ons lees. En hier is het weer, wat Jesus kom sê, as hy sê, gaan en wees heilig. Hoekom? Want ek is reeds heilig. En ons gaan vanochtend bietjie gesels oor hoe werk hierdie julle ding van om heilig te wees. Maar kom ons lees eers daar in 1 Petrus waar hy dit vir ons sê. 1 Petrus 1 vers 13. Wees daarom verstaanlik wakker en nugter en vestig julle hoop volkome op die genade wat julle deel sal word by die wederkoms van Jesus Christus. As gehoorsame kinders moet julle in julle lewe inrig volgens die begeertes wat julle vroeger gehad het, toe julle God nie geken het nie. Nie soos hy wat julle geroep het heilig is, moet julle ook in julle hele lewenswandel heilig wees. Daar staan immers geskrywe, wees heilig, want ek is heilig. Nou daai verwysing kom, is daar in Leviticus, ek sal nou bietjie ietsie daar oor sê.
Ek dink ons moet vir 'n oomblik gesels oor wat is die definisie van om heilig te wees. As ons oor mense dink, dan is ons nogal geneig om, denk ek, baie keer dit amper of negatief te gebruik, amper meer in 'n skynheilig. Sê, ag, daai ou is sommer hou homself sommer heilig, né? Nee? En dan verwys ons gewoonlik van na ou wat hom so half bietjie beter as ander bedink, maak of hy belangriker is of wat ewer ook al. Dus aan die ander kant weer, as ons oor God dink en ons dink oor heiligheid, dan dink ek is ons geneig om, as ons sê God is 'n heilige God, om hom ver te sien. God wat amper afwesig is, wat al ver is, wat onaantastbaar is, en wat amper vir ons bietjie vreemd is. En, maar beide hierdie twee, dink ek, wyk bietjie af van wat die Bybelse regtige bedoeling is van wat het beteken om heilig te wees. Die Griekse woord vir heilig is agios. En dit beteken eintlik om afgesonder eenkant gesit te wees. Ons sou ook kon sê om toegewy te wees. En ek dink wanneer die Here kom en hy sê, julle moet heilig wees, dan sê hy eintlik met ander woorde vir ons, jy moet eenkant gesit wees, jy moet afgesonder wees, jy moet toegewy wees. Wanneer ons oor God dink, is het natuurlijk so klein bietjie anders. Maar wanneer ons in die woord gaan kyk na wat heilig in Godse terme en daaroor, nee, sou ons vir jare kon praat oor die heiligheid van God, dink ek. Maar dan beteken dit eintlik dat God anders is. Dat God uniek is. Dat God onderskei word van enigiets anders. En in die besonder dan natuurlijk, as jy die Ou Testament kyk, in die besonder dan van enige ander sogenaamde gode, gaan het so noem, ons gaan nie, toch nie aan hulle erkenning gee. Dat God eintlik, ek wil sê die Engelse woord is, extraordinary is. Nie gewoon nie. Per implikasie sê God, omdat ek anders is, moet julle anders wees. Sodat julle afgesonder kan wees vir my. Wees heilig, want ek is heilig. Ek dink as ons so ietsie meer van Godse heiligheid verstaan, gaan dit dalk vir ons dit bietjie makliker maak. So kom ons praat gou bietjie oomblik oor Godse heiligheid eers. En ons praat vir 'n paar oomblikke oor wat sê God oor sy heiligheid. Daar is 'n hele paar plekke, nee, soos nou wat ons hierdie sien, 1 Petrus, en soos gesê, dit is eintlik 'n verwysing na Leviticus, want ons kry nogal 'n hele paar verwysings, julle gaan Leviticus 10, Leviticus 11, daarby 46, 45, 46, daai versies, Leviticus 19, Leviticus 20, Jesaja van die profete sê dit, dat die Here vir sy volk sê, ek is heilig. God sê dit self. Ek is heilig. Dis hoe God hom eintlik in 'n sekere sin aan ons bekendstel. Ek is anders, ek is nie die gewone wat julle, en nou moet ons onthou vooral in die Ou Testament, is hierdie ons gewoon aan allerhande afgode, nie, 'n paal en 'n koeie en 'n dooie ander ding wat die ou daar opgeslaan het in 'n stapel klippe en hoe dit ook al sê. En God kom en hy kom sê vir sy mense, ek is nie so nie, ek is anders. In die 10 gebooie begin hy en hy sê, maar ek wil julle eintlik afsonder vir my, so luister nou hier nie, die ou vertaling het gepraat van 'n jaloerse God. En dan kom hy en hy sê, julle moet my naam eer, of julle moet my naam eintlik heilig hou. En daar gaan dit nie oor die feit dat daar in die Here se naam so 'n paar letters is nie. Dan gaan dit oor wie God is. En God kom sê dit self, hy kom sê, ek is heilig. En julle moet dit weet. Julle moet met hierdie heiligheid 'n pad loop.
Wanneer die Here in Exodus 3 sê hulle onthou wanneer hy vir Moses roep, nee, julle onthou die hele story van Moses wat in die paleis groot geword het, toe slaan hy ou dood, toe vlug hy daar in die woestijn, hy kom by sy oom, en dan kry hy 'n doringbos wat brand. En dan uiteindelik, dan roep die Here, ons gaan nou oor die bos iets sê, maar dan roep die Here vir Moses, en hy, en Moses sê, maar wie moet ek sê? Wie is dit? Nee, ek bedoel, daar is baie gode in Egypte, is die farao self die God. Wie moet ek sê het my gestuur? Dan sê hy, ek is wat ek is. Ek is ek. En niemand anders kan soortgelyk wees. Ek is wat ek is. Ek is heilig. Dis hoe God oor homself praat. Johannes 8 en daar by Johannes 13 in die Nuwe Testament kom hy weer en hy kom praat, hy doen baie van die ek is uitsprake eintlik. Hy praat nog oor 'n klompie ander goed ook, julle sal onthou, hy praat ook, ek is die brood van die lewe, sê Jesus dan, ek is sout vir die aarde, ensovoorts, maar van waar kom dit? Van Jesus, van God, kom ons stel het eers so, wat oor homself sê, ek is wat ek is. Ek is nie vergelykbaar nie. Ek is uniek en anders. Maar God se heiligheid kom vir ons ook uit in hierdie andersheid, kom ons stel het so, kom ook uit dit wat hy doen. Die heel eerste ding, denk ek, as ons by die skepping begin, nee, dan kan ons sien, maar dis God wat skep. Hierdie ander gode kan nie skep nie. Hy is in beheer van sy skepping. Nie net aan die begin as hy skep nie, maar ook wanneer die disippels in daai klein skuitjie sit. En is hierdie storm daar op die see van Galilea. Hulle sê tot vandag toe nog met die hogere tegnologie wat op skepe is, is dit maar 'n skrikwekkende ding as daar 'n storm opkom. Hy lê so half in 'n trog, die see van Galilea lê so half in 'n trog en daar kom nogal 'n redelike wind wat bietjie op spoed gesit is daar deur, dan sit nogal wild. En dan sy disippels hom wakker maak en sê, Here, wat? Dan sê hy vir die storm gaan lê. En dan gaan lê die storm. Toe God sien, die mense wil hom nie dien nie. Toe stuur hy 'n groot reën. Want die skepping luister na hom. Maar hy beloof met sy genade dat dit nie weer sal gebeur nie. Daar is 'n paar keer in die Bybel wat ons sien wat daar 'n soort van 'n direkte konfrontasie is wat God se andersheid as die gode van die Ou Testament, wel nie net die Ou Testament nie, eintlik wys. Die eerste ene kry ons aan 1 Konings 18. En dit is wanneer Elia en die Baal profete by mekaar kom. Julle sal die verhaal onthou, gaan lees het gerus weer 'n bietjie. Waar hulle by mekaar kom en hulle maak twee altare en hulle sê, goed, hoe gaan ons nou maak, nee, met hierdie hele ding van hierdie offer. En dan het hierdie Baal profete het gebid vir Baal en hulle self stikkend gesny en hulle het alles gedoen wat hierdie ander God van hulle verwag. En uiteindelik dan niks gebeur nie. En dan het Elia gekom en hy het water oor daardie altaar uitgegooi dat die hout deurdrink was. En hy het gebid en hy het vir die Here gesê, Here, wys u heiligheid, wys u andersheid, wys u godheid. En daardie altaar het in vuur opgegaan. Hy's anders. Wanneer die 10 plaag Moses gestuur word, dan is daar elke slag van hierdie plaag, dan sê die farao, as Moses 'n wonder doen, dan sê hy, wag 'n bietjie, daar's my ouens kan met die hulp van die gode, kan hulle dit ook doen. En dan onthou julle, wanneer die slang, die staf, die slang word, dat Moses se slang dan die ander opeet.
Hy is in beheer. En die uiteinde daarvan gebeur daar hierdie ding van die gees van God wat deur die land trek en die eersgeborene sterwe. God is verhewe, is anders, is werklik God. In Markus 5 en Lukas sien ons het ook, wanneer daar een man na Jesus toe kom, met sy naam is Legio, waar haar klomp demone in is, dan stuur Jesus hulle eenvoudig weg. Want hy is God. En dan kan ons aanhou gesels oor die wonderwerke wat hy gedoen het natuurlik, mense wat hy genees het, ensovoorts, ensovoorts. En uiteindelik, die hoogtepunt van Godse goedheid is wanneer sy seun self kom sterf, sodat ons kan lewe. Want Jesus Christus kom sterwe. Vriende, daar is geen ander God of godheid wat sy lewe vir sy, kom ons noem dit dan nou vandag, sy onderdane vir 'n oomblik, kom gee nie. Jesus sê natuurlik oor ons, ek noem julle my vriende. Want God, sy hart is anders. Wat sê ander ouens in die Bybel oor God se heiligheid? Openbaring 4, albei vers 8, is daar hierdie lewende wesens waarvan daar gepraat word, en hulle sing, heilig, heilig, heilig is God. Die psalmdigters, dit word deel van hulle aanbidding van God, psalm 99, psalm 77, psalm 99 sê pertinent, U is heilig. Psalm 77 sê, wat U doen is heilig. Die profete, nou, miskien moet ek sê, psalm 111, sê, U naam is heilig. Die profete, Amos, praat oor my God wat heilig is. Die Nuwe Testament, Lukas 1, heilig is God se naam. Handelinge 3 praat met die volk, as Paulus met die volk praat, dan sê hy, julle ouens het vir hom wat heilig en opreg was, aan die kruis gesit en daai ander man laat vryloop. En so kan ons aangaan oor die getuienis van ander oor God se heiligheid. En dan, vriende, sien ons in die Bybel ook, dat daar goed is. Ek wil nou sê, goeders, nie? Vatbare goed. Wat heilig genoem word. En daar is een goeie rede voor, en waarschijnlijk die meeste kere daarvan gaan het oor die tempel, en die inhoud van die tempel, en die allerhoogste, of die allerheiligste gedeelte van die tempel, nie? Waar die ouwens eerst nie mag ingaan nie. Hulle het die hoe profeet wat daar moet ingaan, die hoe priester wat daar moet ingaan, hulle was so bang, hy het nie al sy sonde belei nie, want hulle tou om sy been vastgemaak. So dat as hy ingaan en hy sterwe daar binnen, dat hom kan uitkry, deur om met die tou uit te trek. En daar was, die tempel was heilig, die ark was heilig. Ek het net nou wat ek gesê, daar in Exodus 3, toe Moses vir die Here ontmoet by die doringbos, toe sê hy vir hom, trek uit jou skoene, want die grond waarop jy staan, is heilige grond. Wanneer, sien ons in die woord, is iets heilig? Wanneer God daar is, of wanneer God dit aanraak? Die allerheiligste was Godse ontmoetingsplek, met die verteenwoordiger van sy volk, in die Ou Testament. En daarom is daar een teenwoordigheid, die grond by die doringbos, die volgende dag het die skape verbygeloop en in die bos dalk om vreet, en ons weet ook, hy moes nou nie uitgebrand, so dalk het hulle dalk om maar toe Moses daar staan, toe sê hy die grond, hierdie is heilig, hoekom? Want is in Godse teenwoordigheid.
En vrienden, daarom dat God voor ons herinner dat Hij is heilig en daarom kan ons heilig wees. Omdat God ons heilig maak met sy teenwoordigheid. Dat God het moontlik maak voor ons om heilig te leef, omdat Hij die verlossing gebring het. God maak ons heilig, omdat Hij ons lief het. En omdat Hij ons lief het, kom sê hy, wanneer Hij sê, jy moet heilig wees, dan sê hy, jy moet jou kant, een kant sit, jy moet jou afsonder, jy moet gefokus, jou lewe is een gefokuste lewe op God. En wanneer ons net nou vir Dian doop, en ons naar die doop weer kyk en iets daarvan ervaar, dan moet ons onthou dat dit die teken is dat God gesê het, ek het vir jou gekies, ek het jou afgesonder vir my, ek het jou heilig gemaak. Vrienden, natuurlijk beteken dit ek en jy moet so leef, maar natuurlijk moet ek en jy een slag vir mekaar kan sê, om weg te beweeg van die ding uit van, ach, die ou hou homself heilig, ons hoef onszelf nie heilig te hou nie, ons is heilig, omdat God sy aanraking en teenwoordigheid in my lewe as sy kind vir my heilig maak. Die goeie nuus is, as ek en jy hier uitloop as gelowig is, en na die wêreld toe gaan, dat ek kan loop, as een heilige. Ek hoef nie te wacht vir, onthou julle way back, nee, die kerk sekere ouwens as heilig is, verklaar op een stadium, betek hier eers, jare, honderde jare na hulle dood is. Terwyl die woord sê, ek en jy is heilig. Hoe doen ons dit? Vers 13 sê, wees verstandelik, wakker en nugter. Vestig julle hoop volkome op die genade wat julle deel sal word by die wederkoms van Jesus Christus. Ons moet naby aan God lewe. Hoe kan ek verstandelik wakker en nugter wees? Hoe kan ek altyd gefokus bly op die wederkoms wat van God, op sy genade, as ek naby aan hom leef? As ek tyd aan hom spandeer, ek het, toe ek nou voorberei, toe sien ek weer, hoeveel keer in die Bybel, en ons dink is net in die 10 gebooie, maar hoeveel keer sê die profete, excuse toch, vir die volk, julle moet die Sabbatdag heilig hou. Nou daar, die weet ons, het God het gesê, weet jy wat, jy moet tyd aan my afsonder. Jy moet nie net sê, ek is afgesonder vir God en ek gaan aan met my leven nie, maar al moet tyd wees om wakker en nugter te wees, deur Godse stem te hoor. Deur Godse woord te hoor, deur met God te praat. Want by God leer ons om heilig te wees. En so kan ons in 'n wêreld van die mekaargheid, kan ons uiteindelik wakker en nugter wees deur sy gees. Vriende, ek glo natuurlik deel daarvan om ons hiermee te help met hierdie lewe van heiligheid is gelowiges. Gelowiges wat mekaar inspireer. Omring jou met so iemand. En kyk, moet nie fout maak, die partykeer dink ek ons gelowiges is ook maar geneig om mekaar negatief te maak. Ons praat negatief, ons praat maar agter die wêreld aan, ons en moet nie dit toelaat nie. Want daar staan in vers 15, julle moet in julle lewenswandel heilig wees. Vers 14 sê, moet nie jou lewe inrig soos wat dit was nie. Nee, soos hy wat julle geroep het, volgens sy heiligheid. En ek dink, dis die ander manier, die laaste ene, nee, ons het gesê, ons moet
Ons moet leef met die oog op die wederkomst waar ons staan. Ons moet verstandelijk wakker en nuchter wees. En dit gebeur wanneer ons in een nabijheid met God kan leef. Wat ons sy stem hoor. Wanneer my levensstijl verander. En uiteindelijk, wanneer ek Godse heiligheid gaan weerspiel in die wereld rondom mij. Ek hoef hier in die wereld rond te lopen en te sê, hoor jy, okay, ons, ek is heilig. Dan gaan ons dalk daai reaksie kry van daai ou homself heilig. Nergens daar in hierdie tekst sal julle sien, staan daar, julle moet vir die wereld gaan sê, julle is heilig nie. Maar ek mag het vir julle sê, want julle is gelowiges. Okay, daar staan, gaan wees heilig. Kom ons gaan wees heilig. Ek wil vir julle, as die Heere Jesus vir ons leer bid in Matteus 6. Kyk gou 'n bietjie weer na hierdie een gedeeltetjie van die begin daarvan. So moet julle bid. Waarmee begin hy? Hy begin. Ons Vader wat in die hemel is, laat u naam geheilig word. Julle wat se interessante daarvan, daar staan nie. U is geheilig, of u is heilig nie. In hierdie gebed nie. Maar God sê, wanneer julle bid, bid tot God, dat Godse heiligheid in die wereld sal gebeur. En daarvan kan ek en jy deel word, deur heilig te leef. En dan die tweede gedeelte, die tweede enetjie sê, en laat die koninkryk kom, laat die wil op die aarde geskied, net soos in die hemel. Ons gebed, en ek kan deel word van hierdie gebed, Here, ek wil om my kyk, en ek wil sien hoe u naam geheilig word. Here, ek wil om my kyk en ek wil sien dat u koninkryk kom hier op aarde. Here, ek wil om my kyk en ek wil sien dat u goddelike wil deur mense gedoen word. Soos u dit wil hê. Vriende, mag het so wees. Mag ek en jy deur die nabijheid van Godse heiligheid, heilig leef. Amen. Ek het net nou, het ek so vinnig ook net verwys om te sê dat ook die doop is het teken daarvan dat ons deel word van Godse verbond, nee, en onthou toe God sy verbond gesluit het, het hy vir Abraham al gesê, ek wil jou God wees. Jy moet my kind wees. En vandag kom hy en hy kom sê vir hierdie klein seentjie, kom sê hy vir Dian, hy sê, Dian, ek wil hê, jy moet my kind wees, ek wil jou God wees, ek kies jou om heilig te wees, want ek is heilig. Jean-Drey, kom staan hier by my. Vriende, Jean-Drey, Nodeus, hy gaan vanoggend vir Dian kom doop. Is net een mama wat toegerus is met een dummy, altyd, nie? Jean-Drey, ek het nou gesê, God het in die Ou Testament hierdie ooreenkomst met Abraham aangegaan, en dit noem ons een verbond, en hierdie verbond is eintlik soos een testament, soos ek en jy ook voor die tyd gesels het, waarin God eintlik al sy gawes ook vir sy kinders en ook vir jou gee. En vandag kom bevestig hy, dat hy ook vir klein Dian in hierdie testament insluit. Ons en ons kinders word hiervee verseker dat God ons God is. En dit beteken dat hy vir jou en vir Dian baie lief het en jou vader is, vir julle wil sorg. Dit beteken dat die Heere Jesus Christus julle verlosser is. En dit beteken dat die Heilige Gees in julle wil woon, julle nuwe mense maak en julle wil lei. Ons verdien dit nie eintlik nie. En dis ek om vandag so genadige simbool ook is in die doop. Van hierdie klein seentjie wat nog nie eintlik enige keuses kan maak of enigiets kan doen om gered te word en te verdien nie. En die Here kom en hy kom sê, ek het vir jou deel gemaak van my verbond of vir jou die belofte gebring. En God skenk dan ook die ewige lewe vir ons.
En hy beloof dit weer vandag, ook vir jou en vir Dian. Selfs al verstaan hy niks hiervan nie. So weer is nie net een mooi gewoonte nie, of een bygelovige handeling nie, maar ons weet, dat het een handeling is wat van God afkom, vir julle die belofte van sy teenwoordigheid in julle lewens sal te gee. Kom ons gee kans, dat die hand by ons afsluit, en dan gaan ek aansluit, en dan gaan ek so 3 vraagies vir jou vra, waarop jy kan antwoord. Jean-Ray, belei jy dat, hoewel jou kind as sondaar in die wereld gekom het en daarom eindelijk onder die oordeel van God moest staan, dat hy nog steeds in Christus aan God behoort en as 'n lidmaat van sy gemeente gedoop moet word? Aanvaar jy dan ook die Bybel as die woord van God en die leer van die kerk, soos wat ons het maar verwoord, en dat hierdie verlossing die ware en volkome leer van verlossing is, soos ons het weer vanoggend gehoor het? En beloof jy ook om vir Dian in hierdie leer naar die beste van jou vermoë te onderrig en te laat onderrig? Jean-Ray, wat is jou antwoord? Dian Engelbreg, Dian, ons doop jou in die naam van die Vader en van die Seun en van die Heilige Gees. Sê onze Vader, Heere, baie dankie vir hierdie klein mensie wat deur u geskep is, na u beeld. Heere, dankie dat u vandag vir hom ook om sê, dat u droom vir hom ook is om heilig te wees, omdat u is. Heere, ek wil bid dat u ook sommer vroeg in sy lewe sal gee, dat hy hierdie ontdekking kan maak, en dat hy ook aan u kan behoort. Heere, dankie vir Jean-Ray, en ons bid, Heere, dat u vir haar met u wysheid sal bedien. Heere, om heilig te leef oor u, maar ook om heilig te leef, sodat haar seentjie dit ook by haar kan kom leer. Heere, dat die moeilike vraag geantwoord kan word met u wysheid. Heere, dankie dat ons kan bid, dat u Gees met hulle sal wees, en dat alles kan wees tot eer en verheerliking van u Heilige Naam. Amen. Ek wil sommer gou vra, oupas en oumas wat ook vanoggend hier is, hou so vir 'n oomblikie net opstaan. So vir 'n oomblik staan en net weer sit. Vriende, daar is hy, baie dankie. Vriende, ek wil net sommer net sê dat medegelowiges, ons het nou daaroor gepraat, speel so 'n belangrike rol in ons kinderse lewens. Hulle sê mos 'n village raise a kid. En is so waar. Dankie dat julle deel is van hulle geloofsvillage. Vriende, ons gaan afsluit vanoggend en ons gaan afsluit. Ek gaan vir ons 'n gebed doen en daarna gaan ons 'n lied sing wat ons ook herinner aan hierdie paastyd en dit wat die Heere Jesus te wille van my en jou ervaar het. Heere, dankie dat ons vanoggend saam u teenwoordig kon wees binne u teenwoordigheid. Heere, dat ons in hierdie heilige ruimte kon wees, nie omdat die hout en die blomme heilig is nie, maar omdat u is. Dankie Heere, dat ons met die teenwoordigheid van u Heilige Gees kan uitstap, kan gaan heilig wees, omdat u heilig is.
Heere, ons weet ook dat daar buitenkant, en zelfs hier waar ons vandaag is, mense is wat seer het en wat hartseer en onzeker is en wat oor goed wonder. En, ach, ek wil bid, Heere, dat U asseblief in hulle levens elke een sal kom werk deur U Gees, dat U vrede sal kom gee, die vrede wat alle verstand te boven gaan, omdat dit net van U afkom. Heere, en ook daar buiten in ons gebroken wereld, wat ons elke dag sien wanneer ons courant lees of nuus kyk of selfs op sociale media, Heere, ons bid dat U naam geheilig sal word, dat U koninkryk sal kom en dat U sal, wil sal geskied in ons wêreld. Amen. So ons laaste lied sing, ons dankoffers is by die deure vanoggend. Vriende, is
my voorreg om jou ook te seën in die naam van die Here. Die Here sal jou seën en jou beskerm. Die Here sal tot jou redding verskyn en jou genadig wees. Die Here sal jou gebede verhoor en by jou teenwoordig wees. Amen. Mag julle vandag iets van die teenwoordigheid van die Here ook in hierdie dag beleef.